Goeiemôre. Dis weer lekker om net so te kan sit en te kan luister na hierdie wonderlike koortjie, lekker liedjie. Ek weet nie van u nie, maar is seker maar omdat ek hier so goed is met singie, maar dit doen iets aan my hart. En dan in daai talent wat die Here my gegee het, hoe gering het ook al mag wees, kan ek saam sing en my verlustig in die Here. En daarom kom ek na u toe vanoggend met hierdie opgewondenheid en blydskap in my hart, want ek weet dat God vir ons 'n duur prys betaal het. Kom ons maak net ons oë toe. Baie dankie Here vir hierdie besonderse voorreg wat ons as u kinders het om vanoggend net weer stil te kan word. En tot die besef te kan kom, Here, dat u lief is vir ons. Dat u 'n duur prys betaal het vir ons. En as ek sê ons, Here, dan praat ek van elke man, elke vrou wat op hierdie aarde loop. Want u het een en elkeen van ons lief, Here. En u wil nie hê dat een verlore mag gaan nie. En dit maak my opgewonde. Dit vul my hart met blydskap om te kan weet, Here, u hand is oor ons. U beskerm ons. U vul ons met u liefde. Kom en seën ons dan, Here, in hierdie oggenduur. Ek wil bid, Here, laat u alles wat nie van u is nie, sal wegneem, sal afsny, Here. Laat ons gefokus sal word vanoggend op dit wat u vir ons in gedagte het. Seën hierdie samesyn. Seën elke kyker, Here. En laat ons hierdie pad met vrymoedigheid sal loop. En die wete, dat u my lief het. In Jesus wonderlike naam. Amen. Loof die Here, man, en daarom kan ek u groet in die kosbare naam van ons Here Jesus. Want ek weet, Jesus het jou lief. Mag u vanoggend net weer die Here saam met ons dan geniet. Daar is 'n koortjie wat soos volg gaan. Hy sê, as ek dink aan die goedheid van die Here en in alles wat hy vir my gedoen het, en ek kan hier byvoeg en ook vir u gedoen het, en dit laat die digter dan uitroep, halleluja, en is so asof ek saam met hom kan sê, halleluja, want die Here het my geroep gehoor. My gebede word beantwoord. My siel is gered en my lewe is ten goeie verander. Ek kan vanoggend sê dat die Here my nuut gemaak het. Ek kan dus oorbegin. En het verbaas my wanneer ek ou vriende van my raak loop. En hulle die geneigtheid om my te vra, Eddie, waarmee hou jy jou besig? Eddie, wat doen jy deesdae? Dan gebruik ek die geleentheid, dan sê ek, ek werk vir die Here. Ek is 'n predikant. En die uitdrukking en die verbasing op hulle gesigte, vertel vir my die hele verhaal. Vertel vir my iets van my verlede. Maar dan gebruik ek die geleentheid en ek sê vir hulle, as God my kon verander het, kan die Here jou verander. As God my siel gered het, kan God u siel red. En dit is vanoggend die boodskap wat ek by u wil laat. U is nooit
te ver weg nie. God se arm is ook nie te kort nie. God reik uit na u vanoggend. En daarom kyk ek nou anders na die lewe. En ek besef ook dan nou hoe bevoorreg ek is om 'n kind van God genoem te kan word. God voorsien aan elke behoefte. God gee aan my en u, aan een en elkeen van ons die versekering in sy woord, dat hy vir my en u sal sorg. Ja, God sorg en voorsien selfs aan elke dag se behoefte, elke dag se brood. Ons leef in veranderde tye. Ons leef in moeilike tye. Tye wat ons so maklik negatief kan maak. Tye wat maak dat ons somtyds net wil opgee. En ek weet dit. Dis nie maklik nie. Maar ons almal het genoeg om oor dankbaar te wees. Ek wil u uitdaag. Net daar waar u nou sit. Ek wil vir u so 'n minuut gee. Kom ons dink net aan drie goed waarvoor ek en u dankbaar kan wees. En dit mag verskil van persoon tot persoon. Ek is dankbaar vir 'n familie. En nie net 'n familie nie, 'n familie wat saam met my die Here dien. Ek wil vir die Here dankie sê vir my gesondheid, vir kos, vir 'n werk, skoene aan my voete, 'n blyplek, of moet ek sê 'n dak oor my kop. Ek kan vannag veilig kamer toe gaan. Ja, dit is verbasend hoeveel ons het om oor dankbaar te wees. En weet jy hoekom is dit so belangrik om dankbaarheid teenoor God te kan bewys? Want dit dra my deur die res van die dag. As ek elke dag positief kan begin met dankbaarheid en opgewondenheid in my hart, maak dit die dag vir my soveel makliker. Die wêreldheersers kan alles van my en u vat. Maar daar is een ding wat niemand van my en u kan vat nie. En dit is die vryheid van keuse. Ons attitude teenoor die lewe. Ons uitgangspunt teenoor die lewe. Ons siening raak in die lewe. Bepaal jou omstandighede. Nou waar begin ek in hierdie reis van veranderinge? In my denke. Want as my denke reg is, sal ek dankbaar wees teenoor die Here vir wat hy elke dag vir my en u doen. Die Here het sy hele lewe vir my en u kom gee. Die woord van God leer ons dat Jesus Christus sy hemelse heerlikheid verlaat het. God het dus mens kom woon, onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Hoekom het die Here dit gedoen? Omdat hy ons so lief het. En omdat God gesien het, dat hy sal moet ingryp na hierdie toestand van verlorendheid van die mens. Sy liggaam was geskeur. Sy bloed was gestort vir my en u. Om vir my en u elke dag hier op aarde die geleentheid te gee om lief te wees vir die Here. Om net ons weer daai kans te gee om met die Here te versoen en te verenig. Om God net weer te kan geniet. Sy bloed reinig alle mense van sonde, van alle ongeregtighede. Die Here vergewe elke oortreding. En daarom wil ek my herhaal. Niemand is te sleg in die oë van die Here nie. Ek gee nie om wat die duiwel u wil maak verstaan nie. Ek gee nie om wat die duiwel u wil maak glo nie. Wat hy vir jou sê nie. Hierdie woord van die Here leer my dat hy 'n leenaar is, 'n bedrieër is.
toch verbaas dit my, dat daar soveel mense is, wat na hierdie duivel luister. Daar is meer mense wat na hom luister, as wat na God luister. God wag vir oggend op u. Kom ek en u, gee ons hart vir die Here. Kom ek en u, gee ons lewe vir die Here, sodat God dit heel kan maak. Amen. Nou soos wat u weet, is die tafel reeds gedek, en ons gaan vir oggend kan aansit, en die Here geniet vir die prys wat hy betaal het, sodat ek en u vir oggend vry kan wees. Nou alhoewel dit gewone brood is en net druiwesap is, word dit die liggaam en die bloed van die Here sodra dit op die tafel neergesit word. Sodra ons daaroor bid, dan kyk ons terug na die goedheid van die Here en wat hy vir my en u gedoen het. En ek weet, en u weet, God se woord sê vir ons, hier is lewe, hier is hoop in die tafel van die Here, in hierdie bloed van die Here. Daar is redding, daar is verlossing, daar is vrymaking, daar is uitkoms vir een en elkeen wat God deel maak van sy lewe. Nou ek raak opgewonde, maar ek het pastoor Etienne Pieters gevra om ons vanoggend te kan bedien met die tafel van die Here. So as hy die tafel aan ons voorhou vanoggend, hou hy vir ons die toegang tot ewige lewe. Kom ons luister dan wat God op sy hart gelê het. Amen. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om vanmôre saam met julle te kan wees nie, hier op hierdie fantastiese dag, en om saam nagmaal te kan vier. Regdeur ons land word nagmaal gevier, want dit is ons die gewoonte. Maar min besef werklik waar die betekenis van nagmaal. En ek wil dit 'n bietjie met julle vanmôre deel. Nagmaal is nie net beperk tot 'n kerk of grootendeels tot tyd nie. Nee, gedurende die week of wanneer jy ook 'n kans kry, kan jy nagmaal gebruik. Paulus skryf juis so dikwels as jy by mekaar kom, laat Jesus jou lei tot die gebruik daarvan, want deur die gebruik daarvan van nagmaal hernie dit ons verbond met Jesus, tussen ons en Jesus. Jy weet, die nagmaal versterk ons geestelik en dit reinig ons, want die bloed van Jesus reinig ons van alle sonde. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê God se woord oor nagmaal. En die nagmaal word in al die evangelies beskryf. Maar ek hou die meeste van wat Paulus in Korintiërs 11 van vers 23 tot 29 die volgende. En hy sê, en ek lees saam met julle: want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê: neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde: hierdie beker is die nuwe testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, dan verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Vers 27 sê: wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink, eet en drink 'n oordeel om homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Nou die eerste gedeelte in hierdie verse, vers 23 tot 24, is baie maklik om te verstaan, want hy sê die neem van die brood is ter nagedagtenis van die Here se kruisdood. Maar dit is juist hierdie tweede deel wat ek by die meeste van julle wil stilstaan, betekenis inhou vir my en vir jou. En om dit te kan verstaan, wil ek julle vertel wat die Joodse tradisie is. Wanneer dit kom by huwelike, wanneer 'n jong man in Jesus se tyd met 'n jong vrou wou trou, dan het hy 'n huwelikskontrak of 'n verbond opgestel.
en hy dit dan voorgelê aan sy meisie en haar pa. Hierdie huwelikkontrak was 'n teken dat hy bereid was om vir haar te sorg. En dit het ook die terme van die huwelik bevat. Met ander woorde, al die do's en die don'ts. Maar die mees belangrikste gedeelte van hierdie huwelikkontrak was die prys wat betaal moes word vir die pa se toestemming om met die jong meisie te mag trou. Die prys was baie hoog, omdat seuns daardie tyd geag was om meer werd te wees as dogters, omdat hulle fisies sterker was en dus meer met die plaaswerk kon gehelp het. Die prys was dus 'n vergoeding vir die meisie se familie, vir die seun wat hulle nie gehad het nie, maar ook vir die koste wat hulle aangehang gehad het om hierdie dogter groot te maak. Die prys het ook gedien as 'n teken van die jong man se liefde vir die meisie. Die meisie was vanuit en aard die saak van die saak was baie waardevol vir hierdie jong man. Ek dink sommer terug aan Jakob dat hy 14 jaar verniet vir Laban moes werk om met Rachel te trou. 7 jaar eers vir Lea, nog 7 jaar later vir Rachel, 14 jaar in totaal. Maar as ek kyk na hierdie jong man, hy sou na die huis dan van hierdie meisie en haar pa gaan en dan hierdie huwelikskontrak en die prys aan die meisie en haar vader voorlê. Net so het Jesus dan die huis van sy bruid die wêreld gekom om sy huwelikskontrak aan die wêreld voor te lê. Die huwelikskontrak is die Nuwe Testament wat voorsiening maak vir die vergifnis van sondes. Nou sê julle verstaan wat die gedeelte in 1 Korintiërs 11 vers 25 beteken. Hy sê hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Die prys het Jesus betaal deur sy lewe vir sy bruid af te lê. Hebreërs 8 praat so mooi oor hierdie terme van hierdie huwelikskontrak. Kom ek lees gou vir julle en sê vir julle. Hy sê kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Nie volgens die verbond wat ek met julle vaders gemaak het op die dag toe ek hulle aan die hand geneem het om hulle uit Egipte uit te lei nie. Want hulle het nie gebly by my verbond nie en ek het hulle veronagsaam, spreek die Here. Vers 10 sê, want dit is die verbond wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skrywe. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken die Here nie, want almal sal my ken, klein, groot onder hulle. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit weer dink nie. Die prys wat vir die bruid betaal was, word so mooi ingesit as ek kyk na ander gedeeltes in die woord van God. 1 Korintiërs 6 vers 20 wat sê, want julle is duur gekoop. 1 Petrus 1 vers 18 tot 19 kom verder en hy sê, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is nie, maar uit julle ydele lewenswandel wat deur die Vader oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekloos. Terug te kom na ons storie toe, as die prys wat die jong man vir die bruid betaal het aanvaarbaar was vir die vader en die bruid, dan het die jong man 'n glasie wyn vir die bruid gegooi en die jong meisie dan hierdie wyn gedrink. Dit beteken dan dat sy hierdie huwelikskontrak aanvaar. Van daardie punt af sal hierdie jong man en die jong meisie dan verloof wees. Jesus het met die nagmaal vir sy disippels ook hierdie wyn geskink en vir hulle gesê. En terwyl hulle gedrink het, as teken dat hulle die huwelikskontrak aanvaar. Dit was die teken. Deur die nagmaal te gebruik, aanvaar ons dus die Here se huwelikskontrak. Ons is dus wettelik verloof aan hom en daardeur sy bruid. Verstaan julle? Met laasgenoemde gedagte sal julle nou verstaan waarom die laaste gedeelte in Korintiërs 11 vers 27 tot 29 so verdoemend is. Ek verwys nou na die gedeelte wat sê dat jy skuldig sal wees aan die bloed van die Here en dat jy 'n oordeel oor jouself sal bring. Dis omdat jy die kontrak wat die Here daar gestel het, nie onteien het nie en nie geen respek het vir die prys wat daarvoor betaal het nie. Verstaan julle, as jy dus iets teen jou naaste het, bid vir vergifnis man. Voor jy nagmaal gebruik of nog beter nog, moenie nagmaal gebruik voor jy nie gaan regmaak het nie. Gebruik nagmaal so dikwels, want God sê,
dat ons dit so dikwels as wat ons dit tyd kry doen. Daar gaan niks verkeerd daarmee wees as jy elke dag nagmaal gebruik nie. Gebruik dit tot die Here se nagedagtenis. Prys Sy wonderlike naam. Die Here sê in Sy woord in die nag waarin Hy verraai het, het Hy en nadat Hy gedank het, het Hy brood geneem en Hy het dit gebreek. Soos ek die brood hier breek vanmôre. Hy het gesê eet, want dit is My liggaam wat vir julle gebreek word. Die Here sê vanmôre wil ek met jou 'n verbond aangaan, sê die Here. Vanmôre wil ek hê jy moet deel wees van My liggaam, sê die Here vanmôre. Daar waar jy sit, nou voor die TV, haal hy stukkie brood uit. Vat hy stukkie brood en hou hom so tussen jou vingers. Soos ek hom het hier tussen my vingers. En terwyl jy hom tussen jou vingers het, moet jy besef, en jy kyk na die gedeeltes, dan moet jy besef dat die Here vir jou gesterwe het. Dat Sy liggaam vir my en vir jou geskeur was. Maar terwyl Johannes sê, hy het die wêreld so lief gehad, dat hy Sy enige gebore seun gegee het, sodat niemand verlore mag gaan nie. Wil jy nie vanmôre deel hê aan hierdie nagmaal boodskap nie? Wil jy nie vanmôre deel hê aan hierdie nagmaal broodjie vanmôre nie? Wil jy nie ook deel hê en sê, Here, vanmôre sluit ek met jou verbond. Vanmôre sluit ek met jou verbond, Here, en ek wil deel wees van hierdie bruid wat U so mooi beskryf. Kom ons sit net so dan bid ons aan die Here. Baie dankie vir hierdie broodjie vanmôre. Baie dankie Here as deel van U liggaam sê vir ons vanmôre. Julle is deel van My liggaam. Ek het dit vir julle gedoen. Dankie Here dat ons kan deel hê vanmôre. Dankie Here dat U 'n behaag in ons as mens het vanmôre. En Here, ons wil sê ons loof en ons prys U en ons aanbid U. Dankie Jesus. Amen. Kom ons eet saam terwyl ons dan net die Here dank daarvoor. Dankie Here. Thank you Lord. Dankie Here vir wat U nou doen. In elkeen van wat nou kyk se lewens, Here. Aan elkeen wat deel vorm van hierdie lewe vanmôre. En elkeen wat vanmôre 'n verbond met U sluit, Here. Here, U woord sê dat U vergewe sondes. U breek die sondes nou, Here. Daar's verlossing. Was verbreking van bande, Here. Die kettinge is losgebreek vanmôre. En Here, vanmôre sit ons aan ons hand in U hand, Here. En ons sê ons is deel van U lewe. Dankie vir vanmôre in Jesus naam. Amen. Die woord van die Here sê ook en daarna het hy die beker geneem. En dit omgestuur en gesê, "Dis die Nuwe Testament in my bloed." Ons het julle nou vertel wat die Nuwe Testament in my bloed is. En ek weet dat jy deel vorm vanmôre van hierdie en die woord van die Here sê ook deur my wonde is daar vir julle genesing gekom. Jy is vanmôre 'n koningskind en 'n erfgenaam van 'n koninkryk, want jou pa, en daar's 'n liedjie wat sy sing, Janita sing, my pa is die koning van die heelal, jy weet. Hy's die koning van die konings en die Here van die Here. Wil jy nie deel wees vanmôre wanneer jy hierdie beker neem? En daar is 'n behoefte in jou hart vanmôre, of daar is 'n toestand in jou lewe vanmôre wat knaand is. Ons dink aan alle toestande van siektes. En ons breek daardie band vanmôre in Jesus naam. Ek wil hê terwyl jy dit neem nou, sal jy besef, nee, jou hand soos op daardie gedeelte sit in jou liggaam wat siek is. En sê Here, ek vat vanmôre, want ek is deel Here van U huwelik. Ek is deel van hierdie verbond vanmôre en ek vat die genesing in Jesus naam. Kom ons sing saam. Here, baie dankie. Baie dankie, Here, dat ons nou weet, Here, dat U nie net weet nie, ons weet dat U heeltyd, Here, maar ernstig begin opneem om te weet dat deur U wonde, sê die woord, het daar vir ons genesing gekom. En Here, dat ons deel is van hierdie Nuwe Testament in U bloed, Here. U bloed was nie verniet gestort op daardie kruishout van Golgotha nie, Here. Ons is deel van hierdie bruid. Ons is die kerk is deel van U lewe, Here. U kom terug om ons te kom haal. En Here, U maak ons gereed sodat ons U kan ontmoet. Here, ek wil bid vir elkeen vanmôre waar daar 'n siekte of 'n toestand is, Here, wat vir die mens onmoontlik is, Here, sê U woord, by U is alles moontlik. En ek wil kom en sê, Here, nou in genesing in Jesus naam.
In Jesus naam bid ek vanmôre en sê Here, genees Here. Want ons staan vas in die woord, Here, en wat U vir ons gedoen het, wat U vir my gedoen het, Here, kan U vir almal doen. Want ons staan vas in die woord. En ons weet, Here, deur die naam antroep Jesus, weet ons, Here, U is in ons, U is met ons. U hou ons hand vas, Here. U dra ons deur die toestand. En ek kom vanmôre en sê Here, dankie, Here, dat ons kan deel gehad het aan hierdie nagmaaltafel vanmôre. Dankie Here vir die liggaam wat U vir ons gegee. Dankie Here vir die bloed wat U vir ons gestort het. Maar Here, ons neem dit in waardigheid vanmôre. Ons prys U daarvoor. Ons aanbid U daarvoor, Here, want was dit nie vir dit nie, was ons as mens verlore vanmôre. Ons wil U eer en ons wil U net loof en prys, Here. Alle eer kom U toe en U alleen in Jesus naam. Amen. En amen. Dankie dat ek ons deel wees van hierdie nagmaal vanmôre. Dankie dat U ingeskakel was om deel te kan geneem het in hierdie môre oggenduur. Ek wil U uitnooi, ons mis U verskriklik en ons wag vir die dag wanneer ons by mekaar gaan wees. Maar ek wil vir U sê, mooi bly. Tot ons mekaar weer sien. Amen. Baie dankie dan aan pastoor Etienne vir hierdie pragtige gedagte wat hy net weer so saamgevat het en dit vir ons verstaanbaar of makliker kan maak om te kan weet hierdie groot liefde en die band wat God vir ons daardeur gemaak het of moontlik gemaak het sodat ek en u in 'n verhouding met die Here kan staan. Mag die Here hom ryklik seën. Ons gaan nou weer afsluit met 'n mooi lekker koortjie en onthou, indien u naby ons is in die omgewing van Kabega Park, wil ek u nooi. Kom en besoek ons volgende Sondag, die 14de Februarie, gaan ons 'n inrydiens by die kerk hou op die gronde. Waar u in die gemak van u motor kan sit en luister na die woord van die Here. Indien u belangstel, kan u my gerus skakel of net 'n WhatsApp stuur en dan kan ek die nodige inligting met u deel. God bless, tot volgende Sondag. Amen. Mooi bly. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, trembles at his voice. Great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. And age to age, he stands.
is our God.